Ons kan ons ewewigsformule gebruik om aan te toon hoekom hierdie stelling onwaar is. Nou die ewewigsformule vir die model sê ewewigsinkome is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die autonome besteding. Nou kom ons sit syfers hier in en sê kom ons verstel die vermenigvuldiger is 5, autonome besteding is 100, dan is ons ewewigsinkome gelyk aan 500. Nou, indien autonome besteding veronderstel ons onderstel dit neem toe met 10, dan kan ons uitwerk dat die toename, die verandering in inkome, sal gelyk wees aan 5 maal die verandering in autonome besteding, 10 is, is gelyk aan 50. Indien ons 'n groter vermenigvuldiger het, sê maar 6, dan die vermenigvuldiger is nou nie 5 nie, maar 6, dan sal ons sien die toename in jou ewewigsinkome gelyk wees aan 6 maal 10 is gelyk aan 60. Nou hierdie is 'n belangrike beginsel in hierdie goederemarkmodel wat aantoon dat dit is autonome besteding met die vermenigvuldiger bepaal die vlak van ewewigsinkome. 'n Verandering in ewewigsinkome sal plaasvind indien daar 'n verandering is in die autonome besteding in die ekonomie en die toename in inkome sal 'n vermenigvuldiging wees van die toename in autonome besteding. Nou kom ons kyk hoe dit werk in die ekonomiese kringloopmodel. Hier het ons ons firmas en hier het ons huishoudings. Nou kom ons veronderstel daar's 'n toename van 100 in autonome besteding. Dit beteken firmas sal 100 meer produseer. Dit kan moontlik wees deur 'n verhoging van investeringsbesteding en met die gevolge inkome neem toe met 100. Huishoudings gaan dan en hulle spandeer, kom ons veronderstel die grensverbruiksgeneigtheid is 0.8, spandeer dan 80 meer op verbruiksbesteding, firmas produseer 80 meer en dit word weer inkome van 80. En dit skakel dan om in verbruiksbesteding van 64. En sodoende het ons nou die vermenigvuldigers effek aan die gang. Wat sal hier gebeur indien die grensverbruiksgeneigtheid styg? Want julle onthou nou, die vermenigvuldiger se waarde word bepaal deur die grensverbruiksgeneigtheid. Indien die vermenigvuldiger groter is, het ons 'n groter grensverbruiksgeneigtheid. Kom ons veronderstel die grensverbruiksgeneigtheid is nou 0.9. Met ander woorde, vir hierdie toename van 100 gaan hierdie toename wees nie 80 nie, maar 90. Met die gevolge inkome styg nou met 90 in die volgende ronde, wat dan verder lei tot verbruiksbesteding nie van 64 nie, maar van 81. Met ander woorde, 'n gegewe toename in autonome besteding het 'n groter impak op die vlak van inkome en produksie, hoe groter is die vermenigvuldiger.